Ons het vandag familiediens. Het is altijd so groot voorreg om families, maar ook hoe jou familie lyk, hoe jou gesin lyk, hoe jou familie voel op hierdie stadium, dat julle hier so met ons is. Ons is baie bly. Dankie daarvoor. Ek wil gou weet wie kan my kom help, maar, so groot maar. Jy moet bietjie groenerige vingers hê. So bietjie groenerig. Nie rarig nie, my moeder kyk klaar. Wie voel hulle het groen vingers? Hulle kan bietjie met plantjies werk en in die tuin werk en so aan. Gaan jy kom? Kom. Okay. So checkers sê, jy kan hierdie in die winter plant. Ek weet absoluut niks daarvan af nie. So kom ons vertrou hulle. So wat sien jy is hierdie? Dis 'n blom. Dis 'n blommetjie, is saaitjies. Okay. Jy kan dit by checkers koop. Goed. Nou, ek wil jou hê met my help dat ons dit plant, as hulle kan. OK. Gaan dit oopmaak. OK. Hou in jou handjie. Hoeveel blommetjies dink jy kan hierdie pot vat? Soveel. Alright, gooi vir ons daarin. Maak 'n gaatjie. Ons het dit eers nat gemaak het. Dan sy. Oké, okay, nou bietjie water. Dink jy saantjies en saaitjies het water nodig? Oké. Okay. Hier is ongelukkig nie sonlig hier binne nie, maar ons sal kyk. Gooi net mooi nie op my iPad nie. Dan sy. Oké. Okay. Druk hulle bietjie daarin. Alright. Dit het in die grond ingaan druk. Die vingers vuil maak jy druk. Ek gaan nie my vingers vuil maak jy moet. Dan sy. Alright, nou moet jy vir dit 'n liedjie sing, né? Dink jy ons het genoeg gesing vanoggend? OK, het hulle dink jy die saaitjies het gehoor? OK. Gaan ons vir hulle bid? Ek moet omtrent vir al my plante bid, anders kom dit nie op nie. OK, nou wat ons gaan doen is ons gaan wag dat dit begin groei. Gaan jy saam met my wag? OK, jy kom maar sit. Sit hierbo. Goed. En dan gaan ons wag. Is jy reg? OK. Dink jy dit gaan so vinnig groei? Dink jy nie so nie? Hoekom nie? Dink jy dit vat 'n rukkie? Wat dink julle? Gaan die saaitjies nou opkom? Nee. Maar hoekom vat dit dan so lank? Dit kort sonlig. So dink jy as ons nou gou gebyt en toe gaan dit dan groei? Ook nie dan nie. Nou wanneer dan? Moet ek lank 3 jaar? Nee. Dis heeltemal te lank. So dink julle nie hierdie erediens gaan genoeg tyd wees dat hierdie saaitjies opkom nie? Ja. Nee, dink jy hierdie groot mense hierso het genoeg tyd om te wag dat hierdie saaitjies opkom? Nee. Definitief nie, nee. Is jy lus om te wag? Nee, ook nie. So al die eerlikheid hiervoor, is julle lus om te wag dat die saaitjies opkom? Ja. Het julle goedjies om te doen vandag? Die week? So wanneer dink julle gaan die saaitjies opkom? Dalk in die lente? Ja. In die lente? So dis daarom nie oor 3 jaar nie. Net soos 'n maand en 'n bietjie. Okay, dankie dat jy kom help het. Waardeer. Kom ons klap vir 'n lekker hande. So ons gaan definitief nie wag vir hierdie saaitjies om op te kom nie. Stem almal met my saam. Nee, want dis 'n bietjie 'n lank wag. En ons hou nie altyd baie van wag nie. Stem julle saam met my? Wat se dinge is net soveel moeilik om voor te wag, soos om baie keer te wag vir saaitjies om op te kom. Waarvan hou julle nie voor om te wag nie? Wie wil sê? Klere? Wie het gesê kerk? Hè? Kersfees, ja. Dit is wag 'n hele jaar. Wie wat? Waarvoor hou jy nie om te wag nie dan, hè? Kos. Kos, Jackie. So kos in 'n restaurant of mamma of pappa se kos? Restaurant kos, mooi antwoord. Mooi antwoord daarso. Waarvan hou ons ook nie voor om te wag nie? Vir jou verjaarsdag, ja, kan nie glo dit gebeur net een keer 'n jaar nie. Hoe dom is dit? Wat se ding hou jy ook nie van om voor te wag nie? As mamma vir jou tee maak, kook haar ketel baie lank. Dit is die waarheid. Ek ken ook 'n ander kind wat ook nie hou van tee wag nie. Ek sal nie sê wie se kind dit is nie. My ketel kook so lank. Hou jy daarvan om te wag in 'n roomhuis ry? Nee. Oh, nee, glad nie. Hou jy daarvan om te wag in 'n lisensiekantoor ry?
weet jullie alles daarvan af, ja. Hou jullie daarvan om te wachten in die licentiekantoorrij? Nee, binnenlandse sokerij? Glad niet. Partij keer is het ook niet lekker om te wachten voor je restaurantkost niet. Of mama of papa se kost niet. Dit is niet altijd die beste ding nie. Die groot mense wat achter jullie sit, gaan ook ander antwoorde hê waarvan hulle nie altyd hou daarvoor om te wag nie. Maar ons allemaal het ook goeders waarvan ons nie hou om voor te wag nie. Moes jy al bietjie wag dat 'n maatjie nie meer vir jou kwaad is nie. Ja, of om jou te vergewe. Dit moes al gebeur het. Moes jy al bietjie wag dat mama of papa saam met jou kom buite speel? Dan sê hulle, maar ek is net gou eers besig met iets anders nie, dan wag ons vir hulle. Dis altyd die wag die moeite werd. Moes jy al bietjie gewag het. Ek vroeg die afgelope week met 'n ma. Sy het altyd gedink sy is geduldig. Totdat sy moes wag om te kyk hoe trek haar kleuter sy skoene aan. Sy het altyd gedink sy is regtig 'n geduldige persoon. Dis een van haar baie goeie karaktereienskappe. En sy het nou onlangs 'n kleuter wat nou self sy skoene wil aantrek. En toe kom sy agter, nee, die Here het tot nou nie geseën met hierdie talent soveel soos wat sy gedink het nie. Ek kan nogal vereenselwig met dit op hierdie stadium. Ek het lank terug met 'n ouer gepraat, sy het 'n tiener. En sy sê vir my, jy dink altyd jy het goeie geloof of jy het 'n goeie geestelike verhouding met Jesus Christus totdat jy in die kar moet klim saam met jou 17-jarige. Dan leer jy 'n totale nuwe dimensie van wat dit beteken om te glo en te vertrou op God. So ek dink is dieselfde ding. Jy dink jy is geduldig of jy dink jy het geloof. Maar ons wag almal vir iets. En dit kan iets so eenvoudig wees soos in 'n roomhuisry of vir jou teewater om te kook. Maar vir dalk, as julle dalk vir my gaan sê, hoorie, dis moeilik vir my om te wag hiervoor of te wag hiervoor, gaan dit dalk bietjie ander, dieper antwoorde wees. Dalk gaan van julle sê, maar ek wag self daarvoor om 'n ouer te word. Ek het nog nie kinders nie. Dis iets wat ek baie graag wil hê. Ek wil graag ook 'n ouer wees. Dalk wag een van julle vir 'n onderhoud, terug te hoor oor 'n nuwe werk, 'n ander werk, is die een wat jy nou het. Dalk wag jy om terug te hoor oor punte, universiteitspunte, skoolpunte, juni-julie eksamenpunte. Dalk wag jy om terug te hoor van uitslae van die dokter af. Oor 'n siekte wat jy het, of iets wat met jou gebeur het. Dalk wag jy vir daai uitslae. Dalk wag ons almal vir 'n bietjie finansiële verligting. Dit is iets wat ek aan die begin van my preek geskryf het, maar ek het gedink om toe maar sommer hier in te sit. Dis asof die afgelope tyd en dalk stem julle met my saam dalk nie, maar daar's so verskriklik baie geraas op hierdie stadium net in ons eie land en mens probeer positief bly en mens probeer glo en hoop en vertrou en alles, maar dit voel net vir my die afgelope tyd ons word verskriklik gebombardeer met die slegte goed wat nie net in die wêreld aangaan nie, maar hier in ons eie land. Ons is bekommerd. Ek het duisende gesprekke die afgelope tyd gehad oor kospryse, petrolpryse, load shedding of nie load shedding nie, inflasie en wat dit is en wat dit nou regtig is en afgelope week se rentekoersverhoging, is al hierdie geraas in ons koppe, dit maak ons so bekommerd. En ek het eintlik sommer net beleef dat ons almal sukkel saam daarmee, ons almal wonder saam daarmee, bid saam daarmee, maar dit is ook iets waarvoor ons wag. Vir finansiële verligting, vir verligting van load shedding, vir verligting van inflasie, vir verligting van die rentekoerse wat die hele tyd opgaan. So dalk is dit 'n groot ding wat dalk op jou tafel bekommernis is. Dalk wag jy vir vakansie. Wie wag vir vakansie? Nie julle nie, julle het nou net vakansie gehad daar agter. Ons wag baie keer vir vakansie. Wat ek wonder is of ons vir onsself die vraag kan antwoord. Wag jy op jou eie daarvoor? Probeer jy self 'n plan maak, self dinge doen om dit beter te maak? Of kan jy regtig eerlik word sê, as deel van my verhouding met Jesus, as deel van my geestelike lewe, wag ek op die Here vir iets? Wag ek saam met die Here vir iets in my lewe, vir 'n deurbraak of voorsiening of wat dit ook al mag wees? Want ek dink baie keer is al goed op ons tafel waarvoor ons wag, wat ons hoop gebeur, en ons doen alles in ons eie vermoë om dit te laat gebeur of vinniger te laat gebeur, waar ons baie selde regtig sê, maar ek wag saam met die Here of ek wag op die Here vir dit in my lewe om te gebeur. So is ook 'n vraag wat jy regtig net eintlik vir jouself kan antwoord. Die storie wat ons vandag lees, gaan oor Dawid. Ken julle vir Dawid? Ken julle vir Dawid? Ook.
Net so 'n paar nee, wie het gesê nee? Wat is die mees bekendste storie oor Dawid wat ons ken? Wat is jou favorite? Dawid en Goliat, baie mooi. Ons het dit onlangs vir ons 2-jarige kind gelees en toe besef dit is 'n verskriklike gewelddadige storie. Toe ja, ons het dit bietjie aangepas doen. Ek weet of dit baie goeie ding is, maar ons het dit bietjie aangepas. So ons leer oor Dawid vandag. En Dawid se storie in hierdie manier, hy het baie stories en daar's baie fasette, elemente van sy verhaal. Maar hierdie gedeelte van sy verhaal is 'n plek waar hy moes wag vir iets. Lank wag vir iets. En waar hy op verskeie tye 'n geleentheid gehad het om die ding in sy eie hande te kon neem. Hy kon self 'n verskil maak, hy kon self dit kry waarvoor hy gewag het, maar in plaas daarvan het hy gewag op die Here. Hy kon maklik dinge in sy eie hande geneem het. Toe hy baie klein was, amper so klein, bietjie soos julle of soos van die tieners hier in die kerk, toe kom daar 'n belangrike oom na hulle huis toe en hy beloof toe vir Dawid dat hy wat gaan word. Wat het hy geword later in sy lewe? Wie kan onthou? Die koning. Hy het later in sy lewe die koning geword en hierdie ou het toe nou beloof dat hy die koning gaan word. Maar hy kon dit nie dadelik word nie, hy moes wag daarvoor. Hulle het so 14, 15, wat dit aan hom beloof was en hy het eers op 30, is min of meer so oud soos wat ek is, plus minus. Ek sal nie sê hoeveel jaar nie, maar dis hoe lank hy moes gewag het voordat iets wat aan hom beloof was met hom gebeur het. Dis die verhaal wat ons vandag lees, sommer net 'n paar gedeeltes daarvan. Dis baie lank om te wag vir iets. As jy jou Bybel saamgebring het, is jy welkom om oop te maak by 1 Samuel. Ons lees in hoofstuk 16. Dit wat op die bord is en op die skerm is, as jy sommer met ons aanlyn kyk, kom uit die gewone nuwe lewende vertaling uit. Maar ek lees vandag vir ons uit die kinderbybel uit, as dit dalk bietjie makliker is om te verstaan. So, Samuel 1 Samuel 16 van vers 5 af. Tot vers 13, ek lees vir ons, hierdie is die woord van die Here. Samuel het gedoen wat die Here gesê het hy moet doen. Toe Isaï met sy seuns daar aankom, sien Samuel vir Eliab, Isaï, sy oudste seun, en Samuel dink toe by homself, dis die een wat die Here, die koning, wil maak. Maar die Here sê vir Samuel, jy moet nie net kyk of iemand mooi of hulle lank is nie. Hy is nie die een wat ek gekies het nie. Ek kyk nie na mense soos ander mense na mekaar kyk nie. Ek kyk na iemand se hart. So hulle soek vir meer as net mooigheid of oulikheid. Dan staan daar: Isaï het 7 van sy seun een vir een na Samuel toe gebring, maar Samuel het elke keer gesê nee, dis nie vir hom wat die Here gekies het nie. Daarna vra Samuel vir Isaï: "Is dit al seuns wat jy het?" Hy het gedog hy het almal gebring. Toe antwoord Isaï: "Ek het nog 'n ander seun, hy is die jongste van hulle almal, maar sy naam is Dawid, maar hy pas maar net die skape op. Hy pas die skape op." Toe sê Samuel, gaan roep hom en ons gaan nie begin voordat hy nie kom nie. Toe gebeur het. Isaï het hom laat haal en daar staan, hy was 'n gesonde man met pragtige oë. Dit is baie anders as die ander vertaling. Toe sê die Here vir Samuel, dis die een wat jy moet koning maak. Toe gooi Samuel bietjie olyfolie op sy kop. Hy het dit gedoen as teken dat Dawid baie spesiaal was en dat God, spesiaal was vir God, en dat hy hom moet dien. Van daardie dag af was die Heilige Gees met Dawid, en die Heilige Gees het ook vir Dawid sterk gemaak. So Dawid is sy pappa en sy mamma se jongste seun. Hy is baie onbelangrik, want hy pas sommer daar in die veld sy skape op. En toe Samuel kom, hy sê, maar is uit hierdie huishouding uit wat ons die volgende koning van Israel gaan kies, en een vir een kom al die seuns verby, en nie een van hulle is die een wat die Here gekies het nie. En hy vra toe nou vir Isaï die pappa en hy sê, waar is die ander seun? Hy sê, my pas skaap op. Hy sê, maar bring hom, ek wil kyk wie dit is. En net daar word dan Dawid beloof dat hy die koning gaan word. Hy gaan as koning gesal word. Nou wat dink julle het daarna gebeur? Lees ons van 'n groot partytjie. Lees ons van 'n groot seremonie. Lees ons dat Dawid dadelik 'n kroon gekry het. Het hy dadelik 'n troon gekry om op te sit. Wat dink julle het hy gaan doen nadat hy gesal was met olie? Hy het gewag, baie mooi, maar wat het hy gaan doen? Dink julle sy pa het vir hom gesê hy moet terug aan skape toe? Ja, julle is reg. Nadat hy gesal was met olie, hy is die volgende koning van Israel, is hierdie massiewe voorreg uit hierdie huishouding uit. Geen seremonie,
Geen partijkie, geen mantel, geen ring, geen kroon, geen troon, geen goud, geen geld, geen verskil. Het letterlijk teruggegaan en sy skape gaan oppas. Want, hy het geweet, dis nie nou die tyd nie. Ek gaan moet wag hiervoor. Dis aan my beloof, maar ek gaan moet wag hiervoor. Dit gaan nie nou gebeur nie. Dink julle dit moes baie moeilik vir hom gewees het om te weet, ek is die koning, ek gaan die koning word, maar ek gaan dit nie nou wees nie. Dink julle dit moes moeilik vir hom gewees het om te wag? Amper so moeilik soos om te wag vir die saaitjies. Bietjie moeiliker, hè? Vir 15 jaar lank wag hy. En toe kom daar iets op Dawid se pad, wat ons al baie van gelees het. 1 Samuel 24, as jy nog steeds saam met my volg. Dawid is al bietjie ouer, en hy kom toe in aanraking met die regte koning, die ou wat koning was op daardie stadium. En hy, hy kom so naby aan hom, dat hy sy lewe kon geneem het. So ek lees vir ons net hierdie kort gedeelte van vers 5 af. 1 Samuel 24 vers 5. Die soldate is allemaal by mekaar, David se manne en Saul se manne, hulle is allemaal so by mekaar, ek gaan nie die hele story vertel nie. En hulle fluister toe vir David en sê, dit is nou jou kans. Dit is nou jou kans. En hy sê, die Here wys nou vir jou dat hy die vijand in jou mag oorgee. Jy kan met hom maak net soos wat jy wil. En David kruip toe tot naby die koning en hy sny 'n stukkie van sy mantel af. So naby aan hom was hy. Hy kom so naby aan hom, dat hy 'n stukkie van sy mantel agterkom, sonder dat Saul dit agterkom. Ek weet nou nie waar was Saul, waarmee was hy besig nie. Maar David se gewete het hom begin pla, en hy sê, mag die Here my help, dat ek nooit Saul sal seer maak nie. So vir 15 jaar lang wag David vir hierdie groot ding in sy lewe wat moet gebeur. Dis aan hom beloof, hy gaan koning word, hy is die koning. Nou kom hy in aanraking, in oorlog met die regte koning, en hy kan net daar en dan dinge in sy eie hande neem. Net daar en dan kan hy dinge in sy eie hande neem en sê, ek is so naby daaraan om die koning te word van hierdie land, dat ek sy mantel kan sny. Ek kan dinge in my eie hande neem. En doen hy dit? Nee. Maak hy vir Saul dood, of oorrompel hulle, so met al sy manne nie. Hy besef daar, en hy maak daar en dan 'n belofte aan die Here en sê, ek gaan nie dinge in my eie hande neem nie. Ek wag vir hierdie ding vir 'n rede, en ek vertrou vir 'n rede op God se tyd. Ek vertrou vir 'n rede op God se tyd. En dan in 2 Samuel, 'n bietjie later, lees ons vers 1 tot 4. Toe alles verby is, die oorlog, wat klomp dinge gebeur, David is al so oud soos ek omtrent, hy is al 30 jaar oud, gebeur daar iets. En hy sê, hierna het die Here vir David gesê, dat hy na 'n dorp in Hebron toe moet gaan. David het toe saam met sy vrouwen stand toe gegaan, saam met al die soldate, en hulle toe allemaal daar in die omgeving van Hebron geblei, die mens wat in die land geblei het, was bly, en hulle het vir David as koning gekies. Na al die tyd, na al die wag, het dit gebeur wat aan David beloof was. Het dit dadelijk gebeur? Nee. Het dit oornag gebeur? Definitief nie. Moes hy regtig op 'n radikale manier vertrou op God se tyd, en dat God weet wat die regte ding is? Ja. En ek dink dis waar ons baie keer die punt mis. Weet of jy al vir 15 jaar lang vir iets ons wag nie. Ek weet baie keer voel goed soos 15 jaar. Maar maak nie saak nie, maak nie saak of in 'n ry is en of dit iets is wat regtig net lank al op jou hart druk en iets wat jy wag op die Here voor nie. Ons almal het iets in ons lewe waarvoor ons almoes wag en baie keer is daai wag excruciating. En is moeilik. En is moeilik om in daai tyd nog steeds te glo, te bly hoop, te bly vertrou. En iets van David se verhaal, om te weet, jy is beloof hierdie ding, dit is joune, dit is, jy gaan dit kry, om te weet, dit is eintlik, dit kom jou eintlik toe, en nog steeds geduldig op die Here te wag. Is iets wat radig net nogal by my geblei het, toe ek hierdie verhaal gelees het. Dit moes nie veel makkelijk gewees het nie. In Psalm 13, ek lees ons dit, hulle sê min of meer, dat dit geskryf is in die twee tye stem oor een. Psalm 13 staan daar, hoe lang sal jy my bly vergeet, Here, dalk vereenselwig jy met hierdie woorde, hoe lang nog sal jy ander pad kyk, hoe lang moet ek alleen planne maak, elke dag deurbring met droefheid in my hart,
Hoe lang sal my vyand die oorhand hê? Kyk tog en antwoord my, Here my God. Hoe lank sal ek nog alleen moet planne maak? Is dit hoe jy voel? Terwyl jy wag vir uitslae, terwyl jy wag vir swangerskap, terwyl jy wag vir punte, terwyl jy wag vir werk, terwyl jy wag vir finansiële verligting. Hoe lank moet ek nog alleen op my eie sukkel? Hoe lank moet ek nog alleen planne maak? Wat is ding in ons lewe waarvoor ons wag? Soos hierdie plantjie. En dit gaan partykeer dalk 'n bietjie sonlig, 'n bietjie water, 'n bietjie geduld vat, 'n bietjie gebed. Maar die Here gee tog vir ons beloftes en sê, maar ek voorsien aan julle. Ek kyk na julle, ek gee om vir julle. Jy is my kind, julle is my kinders, julle is my kerk, jy is my gemeente. Dit is iets waarin ons kan en moet bly vashou. Die wêreld waarin ons leef, maak dit vir ons verskriklik moeilik. Want die wêreld waarin ons leef, maak dat ons nie meer hoef te wag vir enigiets nie. As jy iets aanlyn bestel, wie's ook groot fans van dit? Julle twee, ja, hieronder. Wie se kinders is dit 'n grap? As jy iets aanlyn bestel, is jy vies as dit nie in 2 dae is nie. Daar is nie. Ons lewe in 'n wêreld van vinnige mikrogolwe. Dankie tog daarvoor. Ons lewe in 'n wêreld van vinnige WhatsApps en nog vinniger internet. Van vinniger internetspoed. Ons lewe in 'n wêreld waar dinge vir ons vinnig gebeur. Ons hoef nie meer vir alles so te wag soos wat ons altyd het nie. En dit het 'n invloed. Ons kan nie dink dat dit nie 'n invloed het op ons geestelike lewe nie. Ons projekteer dit absoluut in ons verhouding met Jesus en sê, maar as ek iets anders so vinnig kan kry, hoekom kom u nie so vinnig deur vir my nie? Die wêreld waarin ons leef, maak dit vir ons baie, baie moeilik. Om te wag op die Here. Ek lees die afgelope week iets van Stefan Huber, hy skryf dit op E-Kerk. Hy skryf meer spesifiek oor geduld. Nou, dis ongelukkig nie, dis nie ons tema vandag nie, maar ek dink die twee stem nogal sterk oor een. Hy raak aan iets wat ek glo nogal nodig is vir ons, want hy sê, geduld strek baie dieper as net dit wat ons baie keer verduidelik as wag geduldig in 'n checkers ry. Of wag geduldig vir jou roomhuis of vir jou kos om te kom. En dit, ek dink dit is dieselfde met wag, 'n wagtydperk in ons lewe. Om te wag op die Here met iets in ons lewe. Hy skryf die volgende, hy sê, ons oefen geduld in wanneer ons stil bly as die mere rondom ons opvlam. Ons oefen geduld wanneer ons nie skerp reageer teenoor elkeen wat 'n bal laat val nie. Ons oefen geduld wanneer ons minder kere kliphard standpunt inneem. Ons oefen geduld wanneer ons nie die temperatuur opjaag oor dinge waarin ons niks kan verander nie. Ons oefen geduld wanneer ons nie gedurig top oor alles wat ons omkrap nie. En ek dink dieselfde kan ons toepas op wanneer ons wag op iets in ons eie lewe. Wanneer ons moet wag, wanneer dit lyk asof niemand anders wag nie. En dit gebeur ook baie. Wanneer ons moet wag, wanneer ons dinge eintlik in ons eie hande kan neem. Wanneer ons wag om te weet dat ons eintlik veronderstel is om te vertrou op die Here. Dit kan vir elkeen van ons dalk ietsie dieper beteken, iets dieper wees. En net jy gaan self daai antwoord kan antwoord vir jouself. Daai vraag kan antwoord vir jouself. Wat het jy nodig om radikaal te vertrou in die Here se tyd? Sodat ons die laaste vers van Psalm 13 saam met Dawid kan sê, daar staan, ek wil self staat maak op die troue liefde van die Here. Ek wil juig omdat hy my gered het. Ek wil sing tot eer van die Here omdat hy vir my goed was. Omdat hy vir my goed is. Waarvoor wag jy? Partykeer voel dit vir ons of ons nie meer kan wag nie. En ek bedoel nie dit soos die tema vandag in die opgewonde sin van die woord nie. Partykeer voel dit vir ons of ons nie kan wag nie. En ek wil jou uitnooi om met die Here daaroor te praat en sommer in die lig van vandag se familiediens wil ek jou uitnooi om daaroor te gesels saam met jou gesin, saam met jou familie, selfs met julle kinders daaroor. Onthou, hulle word meer en meer groot in hierdie wêreld waar hulle nie hoef te wag vir enigiets nie. Ons sal dit vir hulle met leer. Sal hy geduldig wag vir alles en geduldig wag op die Here ook vir hulle met leer. So praat as gesin daaroor, praat met jou eggenote oor waarvoor wag jy? As ek vir jou die vraag vra, waarop wag jy saam met die Here? Wat sal jou antwoord wees?
En my uitnodiging aan jou is dat jy met die Here hier sal praat en dat jy radikaal sal vertrou op sy tyd. Radikaal sal vertrou op sy voorsiening, op sy deurbraak, en sy ingrype en sy betrokkenheid in jou lewe. Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons familiediens kan hê vandag. En dankie dat ons sommer net in hierdie ruimte dit kan vier en kan geniet. En baie dankie ook dat ons met al ons probleme en al ons bekommernisse en al die nuusopskrifte en ekonomiese syfers en inkopieslysies met dit alles na u toe kan kom. En kan sê, ons vertrou op u, ons hoop op u, en ons geloof is in u. 'N God wat in beheer is en 'n God wat goed is. Here, baie dankie ook dat ons kan leer by Dawid vandag van iemand wat werklik kon wag vir iets. En dat ons dit kan van toepassing kan maak op ons eie lewe, waar ons dalk ook wag vir iets. Dalk is dit iets kleins, dalk is dit iets groots. Dalk het u onlangs deurgekom vir iemand op ongelooflike, wonderbaarlike manier. Dalk sit hier van ons gemeentelede en mense wat saam met ons kyk vandag wat sê, maar die Here het vir my deurgekom. Ek het lank gewag vir iets en hier sit ek met dit wat aan my beloof is, of hier sit ek met dit wat my hartsbegeerte was, hier sit ek met dit wat my gebed was. En Here, ons is so dankbaar daarvoor, ons kom prys u naam ook daarvoor. Maar vir die van ons wat dalk besig is om te wag vir iets, mag ons met dit na u toe kom. Mag ons dit vir u bring en vir u gee. En mag ons soos Dawid geduldig wag. Nie dinge in ons eie hande neem nie. Nie self planne maak nie. Nie moed verloor nie. Nie hoop verloor nie. Mag ons werklik geduldig op u wag. Amen. Mag die Here jou seën. Mag die Here voor jou, agter jou wees. Mag jy hom binne in jou beleef. Mag jy besef hoe elke oomblik van elke dag saam met jou is. Mag jy sy vrede in jou lewe beleef. Mag hy werklik vir jou teenwoordigheid en realiteit wees. Ontvang die seën nou van jou Vader, van sy seun Jesus Christus, wat vir jou in die kruis gesterf het vir jou sondes, en ook die Heilige Gees wat in jou woon en saam met jou leef elke dag. Jesus seën jou. Amen.